stel om die kaptein van my eie skip te wees. En hier moet ek skrop soos 'n gewone seeman. Elke keer wat Bobo 'n nuwe boyfriend het, gebeur dit. Gebeur wat? Sy vergeet sy te werk. Sy kom net hier wanneer sy wil. Mens sou sweer sy's op fleksietyd. Sy vra my gister of sy lunchtyd kan afgry, want sy wil gaan eet saam met haar ou. My pa sê die hele nuwe Suid-Afrika's out to lunch. Niemand werk meer wanneer hulle moet. Selfs die diewe en die inbrekers weier om nagdiens te doen. Hulle steel nou net van 9 to 5. Het seker al hulle eie unie. Grootste unie in die land. As jy wil aansluit, wys net vir hulle jou vervalste ID en gee vir hulle gesteelde cheque en jy's lid. Thank you for calling Effect Cook Palace. What you... Amper dink ek dis die winkel se foon. Hallo, om Frik se foon. Hallo, Bobo. Om Frik soek vir jou. OK. Dis vir oom Bobo. Waar is jy? O. Ja, ja, motorbikes. O, wanneer? Wat van Sue Ellen? O. Ja, OK, ek verstaan nie regtig nie, maar ek sal 'n plan maak. OK, bye. Nou word haar probleem weer my probleem. Sy wil die hele week af hê om by haar boyfriend te wees. Pelvic Trust, die rocksanger. Ja, pelvic. Lê in die hospitaal in traksie, ongeluk gehad met sy motorfiets. Seker weer gesyp en toe gaan jag op die snelweg. Nee, op die grasperk voor Bobo se flat. Hy wou vir haar wys hy kan loshande boer sy motorbike spring. Toe hak sy voet aan die spieeltjie vas en toe val hy wydsbeen op die petroltank. En nou! Pelvis gekraak en al die ander goed lelik gekneus. Bobo sê hy wil sing, maar hy klink soos 'n lid van die Drakensberg Seunskoor. Gaan Sue Ellen ons nou kom help? Nee. Oom sal nie rugby toe kan gaan. Dis onmoontlik. Ek kan nie op hierdie laat stadium my vriende in die steek laat nie. Oom se liefste oom se besigheid in die steek laat. Jy verstaan nie. As die baba eers daar is, sal ek dalk nie kan weggaan nie vir maande nie. Elke keer as ek nou by loftes kom, is dit dalk die laaste. Ek kan nie alleen werk nie. Oom sal iemand moet kry om te help. Hou dit om vet koek. Hoe lekker dan met 'n king size curry vis. Toe spring weer na. Na my nagskof is ek so honger soos 'n shark wat gelê en slaap het toe die sardine rand verby my is. Maar hoekom kyk julle my so asof ek by 'n whites only entrance ingekom het? Sere dit nou maat. Ons sit hier met so 'n bietjie van 'n probleempie en jy het ons al voorheen uitgehelp. Nee, sorry. Ek is nou 'n sarge en ek gaan my rang en sald as ek hierso staan en tafels bedien. Anyway, ek kom nou net van die night shift af. Laat wy maar hy curry vis. Wat van jou ma? Liewer nie. Hoe weet sy raas met die customers as hulle nie kos op eet nie? Party van die customers het dit nodig. Nee, oom bly net hier. Sien, dis die probleem as 'n mens die alleen eienaar van jou besigheid is. Jy het nie 'n vernoot wat jou in 'n noodgeval kan aflos nie. Verskoon my, hier's 'n customer wat wag vir sy kos. Ek kry dit. My cousin van die Kaap, Bernadine Williams, kuier op die oomblik by my ma. Ek kan haar kry om te kom uithelp. Kan sy waitress werk doen? No problem. Sy's nogal oulik. En as sy nie praat, sy nooit sê sy's van die Kaap af nie. Maar gaan haal haar. Nee, ek wil eers my vetkoek en vis pik. As jy nou dadelik gaan, is jou vetkoek en vis mahala onderhou. Ten voor koek, Paris. Vetkoek Paleis, hallo. Meneer Lou van die hoërskool. Ja, ek het so 'n idee met u praat. 'n Afspraak met my. Wat 'n afspraak? 'n Sakeafspraak. Ja. Nee, ongelukkig nie vanmiddag nie. Ek moet gaan voorraad aankoop in Pretoria. Môreoggend sal reg wees. So 9:00. Goed, bye. Wosie. Ken jy meneer Lou van die hoërskool? Ja, oom. Is daai groot ronde onnie wat destyds met die losie kaartjies kom oorhandig het toe ek tweede prys in die Raai Hoeveel Pone kompetisie gewen het. Hy wil my kom sien met 'n sakevoorstel. Ek sal versigtig wees vir hom. Die skoolkinders sê alhoewel dit nou teen die wet is, piets hulle nog gereeld oor die boude, die seuns met 'n rotting. Is al medisyne wat werk. En die dogters met die plat hand. Seker daarvan. Waar sê dit? Ek is besig om 'n vetkoek te maak. Hy het vir ons 'n waitress gaan haal. Sy niggie van die Kaap.
Bernardine Williams. Lyk ek vir julle? Soos 'n Kaapse klopse. Cousin, jy skop vir 'n Kaapse klap, né? Jy lyk vir my perfek. Ek gaan. Worsie sê jou mooi verduidelik hoe alles hier werk. Ek vat my selfoon saam. As daar noodgeval is, bel my. Maar moenie onnodig bel nie. Hou die lyn oop vir Poppy. Alles loop reg, altyd reg, blou bille. Hier, vat dit tafel 3 toe. Wat 'n een is tafel 3? Die een waar die customers is. Die ander is tafel 1 en 2. OK. Oeps. Sorry. Butterfingers. Ek kry vir jou 'n job. En dan sê jy my so in die skande. Ek's nervous, OK? Wat jy dood maak, jy maak vet. Hey, dit was op die vloer, gaan smy dit weg. Ek dog jy sê jou niggie ken van waitressing. Sy's net bietjie geroes, alles roes mos so vreeslik daar by die see. Ek moet gaan kiep. Het nog vanaand 'n nagskof. Normaalweg as so iets gebeur, moet die waitress self daarvoor betaal, maar sien dit dat jy nog nie 'n sent verdien het nie, los ons dit die keer. Sorry, ek sal versigtiger wees. Het jy al voorheen waitress werk gedoen? Nie eintlik nie. Kan jy 'n til werk? Ook nie eintlik nie. Nou wat kan jy doen? Hairdressing, oom. Oom wie? Oom Fossie. Dis niks om oor te huil nie, Bernadette. Bernadine. Soos in daai liedjie. Oom, Bernadine. OK, Bernadine, die oom sal jou mooi alles wys wat om te doen. Gaan was jou gesig en dan begin ons weer van heel voor af. Daai saak gaan 'n skop kry van jou agteraf. Nou moet julle moes 'n bietjie langer as gewoonlik wag, maar lank nadat julle van die onsmaaklike gewag vergeet het, sal julle die smaaklike smaak van ons vetkoeke onthou. Party mense is so ongeduldig. Hulle is grond nie oor dat hulle honger is en hier moet dan kyk hoe ander mense eet laat die sop spat. Hy nuwe voorsel wat jy voorgestel het is wonderlik. Elke keer as ek 'n vetkoek laai, moet ek 'n paar hape vat, maar as eet na dan net agter die lekker aan. My ouma se resep. Sy kon 'n hond uit 'n bos uitbak. Het sy by Chinese takeaway gewerk? Nee. Ek bedoel nie sy bak hond nie, oom. Ek wens jy wil liewer net vir my worsie sê. Elke keer as jy ouma dink ek jy praat van iemand anders. Sorry, maar ons mense van agter die wyngordyn het maniere. Ons is nie so voor op die prams soos my cousin nie. Ek glo nie Sherid het my al ooit op my regte naam genoem nie. Hy swel draad hierso, maar sy by ons in die Kaap kuier as hy choopstil. Daar's hy so uit sy diepte uit soos 'n poep in 'n perfume factory. Nee, Helman, ons werk hier met kos. Daar's nuwe customers by tafel 2. Gaan bedien hulle presies soos ek jou gewys het. Goed, Porsie. Welkom by die Vetkoekpaleis. Ek is Bernadine. Hier is julle menu's. Vandag se spesiale special is 'n vetkoek met 'n vulsel van snoek en piesang saam met slaai of slaaf chips. Can you repeat that in English, please? Nee. Die maak ons dit net in Afrikaans. Nas julle Gautengers te smat gat wil wie se maak of julle in Afrikaans staan nie, moet julle maar honger bly. Snoek en chips vir asseblief. Right. En wat sal julle saam met dit gebruik? Choose your booze. Hierdie provinsie se naam het kassig verander, maar die drinkgewoontes is nog steeds Transvaal. Ken nie iets soos 'n wynlys nie, dis net koeldrink, bier of dooswyn. Daar's niks wat my so irriteer soos 'n skeieregter wat nie sy reëls ken nie. Gee my daai koue koeldrink. Jy kan mos nie loftes gebruik om ondervinding op te doen nie. Daarvoor is daar plekke soos Ellis Park in die veld hier bo by die laerskool. Blou bille het weer tweede gekom. Nou, dit maak my seer om te moet erken dat dit ongelukkig die geval is. Daai nuwe afrigter van ons het nog tyd nodig om bietjie aan die span te bou. Hierdie goed gebeur nie oornag nie. Om 'n tuiswedstryd op jou eie veld te verloor, is soos om op jou eie stoep te. Ja, maar dis geskiedenis, dis verby. Plek is nogal vol vir die tyd van die dag. Hoekom? En wat ruik soos vis? Probeer gee so. Bladie lekker. Wat is dit? Snoek en piesang.
snoek en pizza. Blitsverkoper. Die mense kan nie genoeg kry nie. Van wanneer al verkoop ons snoek en pizza? Dis vandag se special. Benedien het die hele knop snoeke van die Kaap afgebring, maar familie boot trek hulle neuse op daarvoor. En nou word dit aan my customers afgesmeer. Ek dog oom sê dis blerrie lekker. Van wanneer al kan jy sommer die menu verander sonder dat die bestuur dit goedgekeur? Die bestuur het gesit en rugby kyk op loftes. Met 'n selfoon. Oom het gesê ek moet oom asseblief nie onnodig bel nie. Anyway, Antipoppie het gesê is okay, ons kan dit maar doen. Dis nie Antipoppie se besigheid nie. Kyk hoe lyk my til bemors van die meel. Hier kan 'n mens nie jou rug draai nie. Benedien kan nie die til werk nie. Toe moet ek sal dit weer skoon maak. Ek wil nie hê jy moet vir Poppie belas met sake besluite nie. Sy staan op die punt om te kraam. Sy moet nou net rustig by die huis sit, 'n tydskrif lees, tee drink, deur die venster kyk, sulke goed. Ja, miskien nou nie tee drink nie, maar dan moet sy weer elke 5 minute daar loop. Om te verwag is nie 'n siekte. Poppie, wat maak jy hier? Ek het kom help vir Kadel. Maar jy moet nie, jy moet dit kalm vat. Sien hoe net iets gebeur. My hospitaalsak is gepak en by my. Ek was so verveeld by die huis kon skree. Is so lekker om net weer iets te kan doen. Wat dink jy van ons nuwe snoek en piesang vulsel? Dis okay. Net okay. Ons het 3 keer meer vetkoeke verkoop as gewoonlik. Ek het gedog oom sou ten minste sê, dankie mense, ek is trots op julle. Hier is jou ekstra R200 worsie. Is dit al waaroor dit hier gaan? Geld. Dit is gewoonlik waaroor 'n besigheid gaan. Of sê jy verkies dat die plekke mekaar val as jy nie hier is nie? Dis nie wat ek bedoel nie. Die plek moet tog net nie beter doen as Frik Delport nie hier is nie. Jy's mislik vir die verkeerde redes. Voel sleg oor my span verloor het en ek lyk dit nie as hy so harde gaat drak. Die mense by tafel 2 soek nog 'n half dosyn special en die paartjie by tafel 3 wil 2 dosyn saam wat huis toe. Kom worsie. OK, antie sny, ek sal laai. Kom. Poppie, jy moet dit kalm vat. Van wanneer af verkoop ons vetkoeke by die dosyne? Ek het vir die mense gesê ons koop ons special net in bulk, die kleinste orders 'n half dosyn. My besigheid. Maar ek voel soos 'n toeskouer hier. By Loftus was oom ook een. Tragies, né? Maar hier sit oom in 'n wenspan. Is dit so? Ja, want in die span speel 'n volbloed VIP. Wag net sis man, ons werk hier met kos. Môre oom, waarsie stuur dit? Koffie, kopsierpille, water en breistablette. Hy sê in die oggende na 'n wedstryd gebruik om altyd so 'n Nigel breakfast. Soek my. Raak te mak. Eintlik eet ek nooit 'n groot ontbyt. Veral seker nie as oom Babalas dit nie. Het jy nie werk om te doen? Nee, hy's nog niemand nie. Daar's 'n customer, gaan bedien hom. Hallo, ek's Benedien. Sit gerus net waar u wil. Ek wil nie. Ek het 'n afspraak met meneer Delport. Môre. Lou, ek het jou gister gebel. O, die skoolhof. Kan ons iewers privaat gesels? Ja, seker, ons sit sommer daar. Tee, koffie? Moet ek betaal daarvoor of nee, is gratis. Onders. Koffie en miskien so ietsie om aan te pesel. Benedien, bring vir meneer Lou 'n koppie koffie en curry maalvleis vetkoek. King size. 2. Sê jy wil praat oor 'n sakevoorstel? Dis reg. Soos dit nou in die onderwys gaan, oorweeg ek dit sterk om 'n pakket te vat. Dis 'n skande hoe hulle met die laaste matriek eksamen met gesteelde vraestelle gesmous het. Bevraagteken jy my ja, 'n matriek slaagsyfer? Nee, ek sê maar wat ek in die koerant gelees het. Die interne ondersoeke kon geen onreëlmatighede by my skool kry nie. Ek sê dit maar net vir die rekord. Die slaagsyfer was as gevolg van goeie gedissiplineerde onderwys. Waar's die sake voorstel? My pakket beloop 'n aardige bedragie. Ek het lankal die plek in die oog. Nou het ek gewonder of jy al aan gedink het om 'n vennoot in te neem. Nie eintlik nie. My ouditeur het 'n raming gemaak van die waarde van jou plekkie en op sy advies wil ek nou graag 'n aanbod maak vir die helfte van die aandele in die besigheid. Wat se aanbod? Jy bedoel seker hoeveel? Daar's die bedragie. In kontant natuurlik. Wil jy my hele besigheid koop? Nee, die helfte. Hiervoor?
As dit te min is, kan ek onderhandel vir nog 10%, maar dan moet ek volstaan. Nee, nee, hierdie is goed genoeg. Plus die 10% natuurlik. Al wat jy moet doen om jou aanbod te aanvaar, is om te teken. Dankie. Dalk moet ek net eers met Poppy daaroor praat. Poppy wie? My vrou. En uit oordentlikheid met die sleutelpersoneel. Val die een in die kombuis. Watter soort baas moet eers vir vrou lief en vir Klaas in die saak ken? Moet jy ook hulle toestemming vra as jy die kamer wil verlaat? Nee, is net uit oordentlikheid. Ek is doodseker daar sal geen probleem wees. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Maar kyk net na die bedrag. Dis 'n kans in 'n leeftyd. Dis so goed asof jy 'n jackpot wen. Maar iemand wat jy nie eers behoorlik ken nie, gaan dan die helfte van die vetkoekpaleis besit. Iemand wat in een oggend 6 king size vetkoeke opgevreet het. Hy sal ook die helfte van die werk moet doen en die helfte van die verantwoordelikheid en die risiko moet dra. En die helfte van die profijt op eet en die helfte van oom se salaris kry. Maar ek kry hierdie reuse eenmalige betaling. Wat hoe lank gaan hou? Geld in 'n mens se sak, en veral in jou sak, het 'n manier om baie vinnig iets te kry om op gespandeer te word. Ek sou versigtig wees, ek sal dit belê. Oom sal ook nie soos nou geld uit die till uit kan vat en dit op die perde kan sit nie. Dit gebeur bitter selde. Elke Woensdag. Ons praat nie nou daaroor nie. Ons praat nou oor die aanbod. Hoekom ek dit vir jou noem, weet ek in elk geval nie. Want dis 'n familiebesigheid die. Sodra jy 'n wildvreemde vir nood inneem, dan word dit maar net soos enige ander besigheid. Vol reëls en regulasies. En word ek net soos by die spoorweë destyds net 'n nommer. Werknemer nommer 1938. Hoe verander? Dit kan nie dieselfde bly nie. As jy vir nood het, het jy 'n baas. En jy het juist die besigheid begin omdat jy nie vir iemand anders kan werk nie. Wie wil nou vir 'n skoolhoof werk? As ek nou 'n foutjie maak, kry ek ras. Wat gaan gebeur as hy my baas is, gaan ek weer moet buk vir die lat. Dit sal nie gebeur nie. As ek 'n vennoot het, dan kan hy my help met die werk en dan sal ek 'n paar dae per week afwees. Om by jou te wees, as jy en die baba my nodig het. Ja, jy sal ook in die middel van die week haar rugby gaan kyk. Ja, nee. Ek sal die goed kan doen wat ek al lank al beloof om te doen. Frikadel, die geld maak jou blind. Ons kan vir ure hieroor stry. Ek het 'n voorstel. Voor jy jouself nou in 'n ding in vasteken. Sê vir meneer Lou, hy moet eers vir 'n paar dae elke week hier kom werk. Net vir 'n maand, dan kan julle mekaar beter leer ken en kyk of die vennootskap kan werk. 'n Maand? Wat van 'n week? Dis 'n aardige bedrag hier. 'n Maand voor jy enigiets teken. Ag asseblief, Frikadel. Nie net vir my nie, maar ook vir die toekoms van ons baba. Ek vat my selfoon saam. As daar 'n probleem is, bel my net. Waar sal jy wees? Ek het nogal heel wat dinge om by die huis te doen. Dis amper snaaks om 'n dag af te. Worsie. Julle gee vir meneer Lou julle vriendelike samewerking. OK oom. OK, ek loop. Sien ek jy weer sluitingstyd, partner. Tot later. Juffrou. Kom ek hier? Ja, wat? Ek is besig om 'n bestelling te neem. Laat ons mekaar sommer nou van meet af mooi verstaan. Jy noem my meneer en as ek roep dan spring jy. En vanaf aanvaar ek nie meer bestellings met spelfoute op nie. Gaan korrigeer dit. En bring onmiddellik vir my koffie en 'n king size curry maalvleis vetkoek. Kan ek net eers die customers op bestelling klaarmaak, meneer? Die customer kan wag, ek is nou baas hier. Toe bring my kos. Wat was dit? Eerste pauze. Wat beteken dit? Dit is my teetyd. Ek het ook 'n blaaskans nodig. Ek kan nie sien hoekom ek na 30 jaar nou skielik my gewoontes moet verander net omdat ek hier gaan werk nie. Juffrou, waar is jou ore? Bring onmiddellik my kos. Oom. Meneer. Nee, noem my maar Worsie. Ek hou natuurlik glad nie daarvan om gesteer te word in my teetyd nie. Oom, was baie onbeskof met Benedien. En ek skryf al hierdie kos op. Hier het ons 'n culture of payment. Met wie dink jy praat jy, mannetjie? Ga wag vir my in my kantoor. Wat 'n kantoor? Nou ja. Dit is nog iets wat ek hier moet verander. Ek moet 'n kantoor kry. Ga terug kom bys toe.
Ek sal later met jou afreken, paar man, toch een klein misoes. Seker ook eerst in die rij gestaan, toe hulle onnooselgheid uitgedeel het. Van die weg. Die vrikkeskaas, 5 minuten weg, en die brilpara had ons al twee die hellen. Je kent sy soort onbeskofte blaas oppie. Ek het om Frik my samenwerking beloof, maar ek like het nie as iemand vir my sê ek so noosel nie, en ek like het nog minder dat hy so ongeskik is met jou. Ek sê vir jou nog een skewe woord van hom, en ek loop. Ek is seker as Boeboe was soos hy om geklap het. Ek verkies om meer subtiel te wees. Hierdie is my sy vetkoek. Wag, wat dit nodig het, is 'n handvol fijn gekapte rissies. Hoe sal dit is? Proe nadat hy halfte van die vetkoek opgeëet het, dan sal sy bek begin brand. En dan brand het vir die rest van die dag, en môre brand sy port in jorts. Juffrou, ek wag vir my kos. Ek kom, meneer. Skink vir my koffie en hy help jy daai mense. Ek is nou by julle. Mense, asseblief, moet nie soos 'n klomp skape bondel nie. As julle bedien wil word, staan in die reguit ry. Toe beweeg! Dis beter, dis beter. En tjoep stil. Ek geen discipline in die plek nie. En jy, kerel, moet die takhare. Ja, jy. Daare moet gesny word. En jy, vrou, daar rompie is hopeloos te kort. Wil jou sterre vir die hele wereld wees? Vroeg ryp, vroeg vrok. Hey, sy kan nie so praat met die customers nie. Sy jaag hulle weg om beskofte otter gefriet. Wat sê jy? Ek sal vir oom Frik werk, maar vir jou not a damn. Dis jou so met onderwijsers een slechte naam gee. Laat ek liever loop vir ek my reerag vererg. Ongeskikte vrot kreef, kop! Wat het gebeur? Wat heb ek jou te doen? Laat ek liever my klas ijswater. Val jy is binnen die? Kijk, as ek gedink het ek moet jou ken in die saak, dan sou ek. Bring my water. Water is in die huiskas, kry dit self. Moedswillige klein sot. Oom Frik gaan hiervan hoor. Dink jy die geldgierige oom van jou gaan een woord geloof van wat jy sê? Die plek kon al lang al op my naam gewees het, as dit vir sy achtertandse vrou was, wat al nie sy my sake gesteek het nie. Sy moet liever kleinkies kry in die sakewereld vir die mans los. Niemand praat so van my antipopie nie. Pauze is voorbij. Wees jij voor mij vieslijke vingertekens. Correct. Die dikke bij die toonbank sê, jij is Nigel's grootste trassie. Wat het hier gebeur? Kijk hoe lyk my plek. Waar's Lou? Ek het hom ons gesê, hy die gewoonte om mense baie gou kwaad te maak. Ek het wragtig nie 'n vernoot nodig wat dit aan my besigheid doen nie. As ons jy nou gekeer het nie, het jy sy aanbod met die aardige bedrag hier aanvaar. Die plek verdien my nie. Ek belê liever my pakket in 'n maatskappy waar die eienaar sy eie man is en nie sy vrou hoef te ken in die saak nie. Vir jou klap ek dat jou ma jou nie ken nie. Wag nou, Frikadel. Loop liever, meneer. Dis wat ek bedoel. Agtertand, krie, ongepoets. Ek sien met nuwe ywerheid aan die onderwys. Waar jy skoolkinders kan boelie. Jy, mannetjie, jy die intelligentie van 'n tuinstoel. Nou donder ek jou. Nee, meneer, loop liever nou. Verskoon my, maar ek moet die kamer verlaat hier. Nee, hier nie, hier sal genoeg van jou. Meneer, hardloop liever, meneer. Ja, hardloop jou, padbroek. Ek het nie nog 'n venoot nodig nie. Ek het reeds 3 van die beste venote. 3? Nou, 1, 2, 3. Ha, ha, ha.